is hy. Alright, ons gaan nog nog so maar gesykie leeskiet. Ek vermoed dis 9 patrone en ek het nie getel nie. Eintlik moet hy 10 vat, maar ek sal net so vir veiligheid te los en in die loop sit. Nou, as jy mis het, jy dan iets om op terug te gaan. Ja. Oké, so is ons los patrone in die loop. Steek hom in en as ons toedruk, kan druk ons die patrone in die magasin net af. Hierdie geweer is ongeveer 100 jaar oud waarmee Pieter Jan nou skiet. So enige iets kan gebeur. Ja, wel, hy het hom dan maar bewys vanmiddag. Kyk op hy boks hier daar voor of ons sou raak skiet. Pieter Jan, kyk net my eermaf skry asseblief. Wat? My eermaf so asseblief. Ja. Hoe weet jy dan nie op hy? Nee. Ek is te besig om fotograaf te speel. Nee, maar dis reg. Ek het hom al uit hom vergeet. Zo'n bietjie daar op die box, ja. Kijk of ek daar raak skiet.